Goeienaand almal. Welkom by die 14de lesing. Ek kan nie glo ons het al 14 lesings afgehandel nie. Dit het eintlik nogal vinniger gegaan as ek 'n persoon verwag het. En vanaand, eintlik soos wat ek gesê het van gisteraand af, het ons begin om die vleis van die evangelie aan te vat. Om regtig waar te vat wat van belang is, om daardie wonderlike stad wat ons gewys het, nie mis te loop nie. Nou, ek wil vir julle vat na die getal 7. As jy kyk op die skerm na die bykorf, daar's 'n paar muntstukke net langs hom gesit. En weet julle, dit is 'n volbronge feit dat as jy 7 muntstukke van dieselfde grootte in 'n ronde sirkel pak, dat die middelste een, nommer 7, die gat wat in die middel gelos is, so groot sal wees soos elke een wat rondom hom gaan. Dis 'n volmaakte feit. En as jy daardie formaat vat, is dit die presiese formaat waarmee 'n bykorf gebou word. En is een van die sterkste strukture wat jy kry in die boubedryf. Nou, alles in die wêreld is presies ingepas. Ons weet hoekom het jy 360 of 365 jaar daar. Want dit is hoe lank dit die aarde vat om rondom die son te beweeg. Ons weet hoekom is daar in die kalender 30 of 28 in die lunar kalender, hoekom is daar soveel dae in die maand? Want dis die siklus van die maan. Ons weet van die 4 seisoene, alles het 'n bepaalde tyd. Maar weet julle dat daar geen wetenskaplike bewys is vir 'n 7-dag week? Daar's geen rede vir 'n 7-dag week, behalwe as jy jou Bybel vat en jy kyk in Genesis, waar God dit as 7 dae geplaas het. Daar's nie 'n rede daarvoor nie. Nou, gisteraand het ons na die 666 gekyk, en onthou ons het gesê, dis 'n getal van 'n naam. Reg die Openbaring verteenwoordig die nommer 7 perfeksie, of volledigheid. Die nommer 6 verteenwoordig imperfeksie. Dit was die basis van Babyloniese stelsel van berekening. 'n 666 simboliseer die triple samewerking van die valse drie-eenheid, die draak, die dier en die valse profeet. Nog iets waarna ons in diepte in gaan op 'n verdere studie. Maar vanaand se studie is die Merk van Kain. Nou dit is verskriklik belangrik om hierdie reg te verstaan. En voor ons begin, ons by die hoor. Ons groot almagtige Hemelse Vader. Vader, weer eens wil ek bid vir u beskerming op hierdie gebou. Ons weet wel dat u teenwoordig is. En Vader, ons weet dat ons in u naam vergader vanaand. Maar Vader, ons weet ook dat die bose hierdie boodskap ter alle koste sal verhoed. Daarom vra ons dat die kring van engele rondom hierdie gebou, rondom die vertrek waar die DVD vertoon word of hierdie boodskap weer verkondig word, sal trek. Die bose sal uithou. Deur middel van die Heilige Gees die woord vir ons interpretasie bring, wat ons het kan verstaan. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Nou, almal van ons ken die verhaal, die skepingsverhaal, die eerste 2 kinders wat in die Bybel gebore is. Kain en Abel. Nou, Kain en Abel het soos enige gewone kinders groot geword onder hulle ouers, maar hulle ouers was uit die tuin uitgeplaas en hulle het die regte lering van hulle ouers af gekry vir dit wat sonde is en die vergifnis van sonde, want onthou, by die sondeval het God die eerste offerandstelsel ingeplaas, want Adam en Eva het van die klere gemaak van vyeblaar. En God het gesê, dis nie goed genoeg nie. En hy het 'n lammetjie geslag en vir hulle die offerandstelsel gegee. Nou kyk, hulle moes sondig om die kennis van sonde op te doen. Maar Kain en Abel is gebore in 'n samelewing waar die kennis van sonde reeds is.
So hulle is in 'n sondige natuur gebore. Nou duidelik, die skrif sê vir ons, Kain en Abel het heeltemal van mekaar verskil. Nou my broer is ook hierso op die oor hierdie naweek, en as julle ons twee bymekaar sit, sal julle ook sien dat ons twee verskil hemelbreed. So dit is eintlik amper normaal. Ek het altyd gedink dit is abnormaal. Abel het 'n skaapherder geword. En Kain 'n lamherder. Nou, in die Bybel is daar 'n paar gevalle waar as 'n offer geplaas is. En ons weet hierso dat Kain en Abel albei geoffer het. En ek het gisteraand vir julle gesê, julle moet hierdie deel nie mis nie. Dat albei het vir dieselfde God gaan offer. Of in hulle gedagtes het hulle dieselfde God aanbid, dieselfde God geoffer. Dit was nie vir iemand anders te doen. Maar ons weet dat hulle offer het verskil. Nou, weet jy, mense kan amper wel jammer voel as jy die emosie daarna wil kyk. En met jou hart daarna wil kyk. Daarom sê Jesaja vir ons, jou hart is bedrieglik oor alle dinge. Want dit is harde werk om die grond te bewerk en 'n opbrengs te maak. Dit is regtig harde werk. En vir hom, ek wil amper glo, hy moes opreg gegaan het om dit te gaan doen. En hy het 'n opbrengs gebring van sy handewerk uit die grond uit. Maar God het 'n opbrengs, of nie 'n opbrengs verlang nie, hy het 'n lam verlang. Want dit dui op iets in die toekoms. En in Hebreërs lees ons dat sonder vergifnis, sonder bloed nie moontlik is nie. So Adam en Eva moes hulle die leerstelling gegee dat die lammetjie geoffer gaan word. Verder gewys op Christus wat sou kom. Net so terloops, as julle gaan kyk wat beteken die woord sê, die derde seun, het hulle duidelik geweet wat die belofte was. En hulle het dit verwag nog in hulle tyd. Maar dit is 'n storie vir later. Nou ons weet dat Kain het met sy broer Abel gepraat, en weet ook, Kain het met sy broer Abel gepraat. Nou ek gaan vir julle sê, dat Abel het heel moontlik vir hom probeer teregwys. En vir hom probeer wys daarop, op die geleentheid, dat luister wat jy offer is verkeerd. Want die Here het nie sy offer aanvaar nie. En dit het hom jaloers en kwaad gemaak. En dit het so ver gegaan, dat hy hom doodgeslaan het. Nou sê vir my, as jy 'n boodskap, 'n Bybelse boodskap, vandag aan iemand gaan verkondig, wat anders glo as jy rap hulle nie op kwaad nie. Dink aan Paulus. Hoe het Paulus gevoel oor die ander Christene toe hy moord geblaas het om hulle te gaan vervolg? Nou ons lees in die verhaal, hy het hom toe doodgeslaan. En toe kom die Here na hom toe. Die Here gee vir hom eintlik 'n kans om te confess, te erken. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie. Is ek my broer se wagter? Hy het spot gedryf met sy ambt wat hy gehad het. Hy is nie sy wagter nie, soos wat hy 'n skaapwagter is. Maar let op, baie keer sê ons vandag, dat ek is my broer se wagter, ek sê sy oppasser nie, so moet dit nie van my verwag nie, die persoon wat dit hierso sê, is eintlik die een wat skuld het. So, en die Here sê vir hom, die stem van die bloed van jou broer, roep na my. En die Here het 'n teken gegee aan Kain, sodat enigiemand hom kry, hom nie sou doodslaan. Nou ons weet nie wat sy teken dit was nie, maar die Here het hom vervloek, het hom weggestuur en hom 'n teken gegee dat niemand, daai teken het hom eintlik beskerm. Nou ons weet die teken wat vir Noag gegee is, was 'n reënboog. Ons weet nie wat sy teken hier was nie. Maar moet die punt nie mis, soos ek julle heel van begin af gesê het, dat die verhale in die Bybel gee vir ons die kern om die profesie te verstaan. Hierso is 'n persoon
wat iemand wat reg was, vervolg het, en 'n merk het wat hom beskerm. Sien julle die ironie? Nou, my vraag 1. Wie sal beskerm word deur die laaste 7 plaae? Ons lees in Openbaring 7 vers 3 en gesê, moenie die aarde of die see of die bome beskadig nie, voordat ons die diensknegte van ons God op hulle voorhoofde verseël het. Nou kyk, ons het gisteraand begin kyk na die 666. Nou dit gebeur in Openbaring 13. Nou mense is baie behek met die 666, maar hulle mis hierdie. In Openbaring 7 word daar gesê dat die diensknegte van God op hulle voorhoofde verseël sal word. Sal julle saam met my stem dat dit belangrik is om te weet wat daai seël is? Wat is hierdie seël? Wat die regverdiges ontvang op hulle voorkoppe. Nou hier is nogal baie verse wat ons hier kan insit, en ons gaan baie by dit insit. Maar Jesaja 8:16 sê, bind die getuienis toe, verseël die wet in die hart van my leerlinge. Waar in die Bybel het daar gepraat van 'n seël of 'n merk? Wat is 'n seël of 'n merk? Ons weet by Christus se graf, die keiser, of die minister, of wat hy in die Romeinse ryk as bekend gestaan het, die graf van Christus geseël. Ons weet dat koning Darius het die klip van die leeukuil by Daniël geseël. Ons lees in Esra, Kores se seël. Nou 'n seël oor die algemeen, daar's ons in koningin Elisabeth die tweede van Kanada se seël. En daai seël gee haar titel, haar naam en die area of the province of British Columbia. Die area waaroor sy regeer. Nou God het ook 'n seël, en sy seël bevat ook sy naam, sy titel, sy grondgebied. Sy seël word gevind in die middel van sy wet. Nou, ons lees ook in Openbaring dat die Testament geseël is. En hoeveel seëls? Hoeveel seëls? Dink julle moet gaan oplees. Watter van die 10 gebooie bevat al die elemente van 'n seël? Nou, ek het dit al vir julle gewys op 'n vorige lesing, dat die 4de gebod gee God aan as skepper. En dit is die een ding wat Satan nie kan doen. Weet, selfs met voorplanting het die mens 'n kern of 'n vorm van skepping, om in ons beeld voort te kom. Dis hoekom Satan ons so haat. Hy kan dit nie doen nie. Dis hoekom dit die een gebod is wat hy die meeste haat in die 10 gebooie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak. Die see en alles wat daarin is. Die Here God, skepper, hemel en aarde, die seël van God. Nou ons weet dat ons geseël word deur die Heilige Gees. Want is dit nie die Heilige Gees wat ons bevoeg maak om dit te onderhou nie? Wat het God as 'n spesiale teken gegee van sy heerskappy? Die Sabbat. Daarby het ek ook my Sabbate aan hulle gegee om 'n teken te wees. Nou daardie woord teken wat daar gebruik word, kan vertaal word as merk ook.
tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat dit ek, die Here is, wat hulle heilig. En heilig my Sabbat, en hulle sal 'n teken wees, tussen my en julle, dat julle kan weet, dat ek die Here, julle God, is. Nou mense, dit is 'n tragiese aspek. As ons na die 4de gebod kyk, en ek wil vra dat hulle vir my hulle Bybels oopmaak, by die 4de gebod, sodat hy op kliptafel vir ons gegee is. Eksodus 20, vanaf vers 8. Hy begin met die woordjie gedenk. Nou in Engels sê hy, begin hy met die woord remember. Die enigste gebod wat begin met die woord remember, is die een wat vandag vergeet word. Maar, hy sê 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. En dit is interessant, as jy in die buitewêreld loop, is die mense altyd dat hulle vir jou sê, maar elke dag is nou vir my Sabbat. Hierdie gebod sê, die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen. So as jy elke dag geen werk doen, is jy nie heilig nie, jy is lui. Hy sê, die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Nie van my nie, nie van die Jode nie, die Here jou God. Soos ons gelees het, om te wys dat ek die Here julle God is, Jesegiel 20 vers 20. Dit wil my altyd verstout om prontheid te vra, as die 7de dag dan nie jou Sabbat is nie, wie is jou God? Dis harde vraag. Ons gaan verder. Julle moet sekerlik my Sabbatte onderhou, want dit is 'n teken tussen my en julle geslagte, sodat die mense kan weet dat ek die Here is wat julle heilig. Wie anders kan ons heilig as God self wat heilig is? Wat forceer die tweede deel van Openbaring 13 dat almal moet ontvang? Openbaring 13 vers 16 sê hy, en hy maak dat aan almal, klein en groot, en die rykes en die armes, en die vrye mense en die slawe, 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word. As baie mense wat dan van tegnologie aanvat hier as 'n merk. Is daar die merk fisies? Of wat is die merk van die dier? Die Katolieke katekismes sê, watter dag is die Sabbatdag? Antwoord, Saterdag is die Sabbatdag. Waarom onderhou ons Sondag in plaas van Saterdag? Ons neem Sondag in plaas van Saterdag omdat die Katolieke Kerk oorgedra die bepaalde tyd van Saterdag tot Sondag. Het jy enige ander manier om te bewys dat die kerk die mag het, die feeste van God in te stel? Het sy nie so mag nie, kon sy dit nie gedoen het nie. Want alle moderne godsdienstige sal saamstem met haar. Ek stem nie saam. Kon sy nie nakoming van Sondag die eerste dag van die week vervang het vir die onderhouding van Saterdag die 7de dag, 'n verandering waarvoor daar geen skriftelike gesag is nie. Daarom gaan ek julle wys wat sy sê, dit is haar merk van gesag. Maar mense, is enige van die merk van die dier of die siel van God 'n sigbaar of fisiese merk? Ek sien sommer dadelik koppe skud. As dit nie 'n fisiese merk is nie, kan dit die kaartjie wees wat in my beurs is? Nee. Daar was 'n tyd terug, het hulle hierdie barcodes ingesit. En daar's mense wat geglo het, dit is die merk van die dier,
want die manier hoe die stelsel uitwerk, moet 'n 6 in die middel en 'n 6 op die kant. Nou, ek het al op 'n vorige geleentheid vir julle gesê dat 12 is die beste faktor om mee berekeninge te doen. Nou 6 is net 12 gedeel deur 2, dit gee vir jou 'n oneindige reeks van lyne wat jy kan insit om 'n berekening te doen. Dis hoekom dit daar is. Dis hoekom dit in Babyloniese tyd gebruik was van hulle berekeninge. Nou, daar's mense wat geglo dit is die barcodes op die pakke en hulle het dit gelos. Dis nou al 'n hele paar jaar later. Ek wonder soms of hulle uitgesterf het van die honger, want dis oral. Dat daar word films gemaak. Hierdie die geheime wegraking, die fisiese 666 op die voorkop. En ek gisteraan vir julle gewys, dis die getal van sy naam. Spreek die Here verder, ek sal my wette gee in hulle hart en in hulle verstaan, sal ek dit inskryf. Prediker 9 vers 10 sê, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag. Nou hierdie merk is op jou voorkop en op jou regterhand. Voorkop, waar jou kognitiewe denke sit, jou regterhand verteenwoordig jou handeling. Nou, Bybel sê vir ons verder, Eksodus 13 vers 9, en hierdie het vir my nogal plat geslaan, want let op, dis Eksodus 13 vers 9, dit is voor Eksodus 20. Eksodus 13 vers 9 sê vir ons, en dit moet vir jou as 'n teken wees, op jou hand en 'n gedenkteken tussen jou oë, sodat die wet van die Here in jou mond mag wees. Hoekom in jou mond mag wees? Wat van julle Bybels oop by Deuteronomium 6? Nou net vir 'n vinnige oorsig, as jy kyk na Deuteronomium 5, dan gee die Here die 10 gebooie hierso van. En 6, onthou die Bybel is geskryf sonder hoofstukke, dit is later bygevoeg vir ons om makliker na te slaan. Maar in 6 vers 8, en ek kan hulle van 4, 5, 6 en 8, sê vir jou, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoorsband tussen jou oë wees. Nou die priesters van daai tyd het dit verstaan, hulle het op perkament geskryf, binne 'n boksie gesit, op hulle hand gebind en op hulle voorkoppe gebind. Maar hoekom in jou mond? Want vers 7 sê, en jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan. Nou, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Hulle werke is onheilswerke, en die daad van geweld is in hulle hande. Jesaja 59:6 vers 7. Hulle gedagtes is onheilsgedagtes, verwoesting, verbreking is in hulle paaie. Nou mense, ons weet dit is nie 'n fisiese merk nie, ons weet dit is nie fisies op jou voorkop nie. Ek wil julle weer terugvat na Openbaring 13 toe. Vers 16. En hy maak dat aan almal, klein en groot, en die rykes, en die armes, die vrymense en die slawe, 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word. Dit sluit hoeveel in? Almal. Nou wil ek julle terugvat na die ander een toe. En die hele wêreld het verwonder agter die dier aangegaan. Onthou wat ons gisteraand behandel het. God se seël en God se wet in die voorkop. Hebreërs 8 vers 10. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle hart skrywe en ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees.
En wat sê Jakobus vir ons? Jakobus sê, as jy in een opsig van die wet struikel, is jy aan almal skuldig. Ek het dit Phillip 'n vorige geleentheid gegee. Wat was die straf vir 10 gebooie verbreek? Die dood. So as jy een van die gebooie gebreek het, is jy doodgemaak. Wat se straf kan jou bygevoeg word vir een van die ander breek? Niks. So, dit is samevattend, nee. Maar daar is 'n sterk waarskuwing vir die mense wat al buitekant verkondig dat een van die gebooie verander is. Een van die teksverse wat hulle gebruik om dit te sê, is Matteus 5 vers 17. Ek wil vir julle vra om my oop te maak in Matteus 5 vers 17. Nou let op. Hy sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Nou as jy die argument wil voer, vir enige een van die ander 9 gebooie, het niemand 'n probleem nie. As jy by Sabbat kom, dan sê hulle vir jou, maar Christus het die gebod vervul. Hy sê so. Nou kan jy dit dink, as ons die oomblik toe Christus gedoop word deur Johannes, sê Johannes vir hom, nee meester, ek moet deur u gedoop word. En hy sê vir hom, laat dit nou so wees, sodat alle geregtigheid vervul kan wees. Gooi dit nou geregtigheid weg. Weer mense verstaan, vervul in hierdie konteks is om dit te onderhou. Vervul beteken onderhou. Vervul deurvoer. Ek en my vrou vervul ons huweliksbelofte. Dit beteken nie dit is skielik net weg. Ons kom dit na. Maar dan gaan hulle vir jou sê, dit kan enige dag van die week wees. Nou ek en sy is getroud. Sy is 'n vrou. Daar sit baie vrouens in hierdie vertrek op die oomblik. Hulle is ook vrouens. Wat maak hulle dan nie my vrou nie? Daai huweliksbelofte is nie tussen 'n ander een. Nou die heiligingmaker is nie met 'n ander dag nie. Dis hoekom die Bybel sê die 7de dag. Nou 20 jaar terug kon jy enige woordeboek geneem het en jy kon in die woordeboek gekyk het en hy sê vir jou gesê wat se dag is die 7de dag. Dis asof die wêreld dit vandag opsetlik wil probeer vergeet of uitwerk, want daar is nie meer 'n sekulêre woordeboek wat dit vir jou gee. Hulle doen spesiaal moeite om dit uit te haal. Hoe betaal Jesus of ons sy diensknegte is? Weet julle nie dat aan wie julle julself as diensknegte tot beskikking stel om gehoorsaam te wees? Ok, ek vra altyd, waar in die Bybel staan dat 'n man nie 2 vrouens mag hê? Daar staan sy eie vrou. Nee, Jesus sê, no man can serve 2 masters. As julle my lief het, bewaar my gebooie. No man can serve 2 masters. Ons het net een. Het enige iemand nou al die merk van die dier? Ek sien nou word koppe geskit, sodat niemand kan koop of verkoop, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier het, of die getal van sy naam. Openbaring 13 vers 17. Hier gaan ek nou 'n stukkie insit, wat ons dalk sal uitsny, dalk nie, maar
Ek gaan net vir julle bietjie uitbrei op hierdie. Anders is ons die DVD net daar te vang. Daar staan, sodat niemand kan koop of verkoop nie. Nou sê vir my, as ons teruggaan na Matteus, na Openbaring 13, die vers wat ek net 'n week klem gelees op, vers 16, die vers wat net voor hierdie een kom. Vers 16, hy maak dat almal klein en groot en die rykes en die armes en die vrye mense en die slawe merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. Ek wil nou hê julle moet duidelik oplet dat hierso is 'n onderskeid. Hier word in aparte terme gepraat van die merk van die dier of die getal van sy naam. Sien julle dit raak? Nou, in vers 16, hy maak dat rykes en armes, vrye mense en die slawe, mense kon 'n slaaf koop. Nou kyk, alles is in plek gesit, om dit 'n ekonomiese stelsel te maak vandag. Alles is in plek, dat jou finansies op enige oomblik gesny kan word, dat 'n fisiese koop afgesny kan word, onmiddellik. Dit is in plek. Ons is reeds by daai tegnologie. Hulle het die reg om lande finansiëel sanksies teen te sit. Om alle handel met lande te stop. Ek wil julle aandag net vestig op iets anders. In die gelykenis van die 10 maagde is 5 wys en 5 onwys. En hierdie aspek gaan ek op 'n volgende lesing in diepte met julle behandel. Maar wat is die opdrag wat die wyses vir die dwaase gee? Hulle sê, gaan en gaan koop by die verkopers olie. Kan jy die Heilige Gees koop? As ons kyk na die standbeeld van Nebukadneser, wat was die aspek wat ingedrang was, of van belang was? Aanbidding. Wat is die aspek wat hierso van belang is? Aanbidding. En Jesaja sê die Here, koop van my goud wat deur vuur gesuiwer is. In Openbaring 3 sê hy, koop van my hoogsalf en goud. Koop word vergelyk met 'n vorm van aanbidding. En die dier, onthou, dis nie God wat jou keer nie. Die dier gaan jou keer om te aanbid, mits jy dit doen op die merk wat hy jou gee, wat sondig is. Sien julle dit raak? Dis wanneer dit te doen het met jou saligheid. Want die Here is nie, dit pla nie die Here as ek 'n brood vir my seun koop nie. Maar as ek 'n ander vorm van aanbidding vat, soos Kain en Abel, die een sy eie manier wil vat, wat volgens mense is, en die ander een volgens God. En hier sou het ons 2 sisteme. Daar's net 2 sisteme. Een is volgens God se, een is volgens die mense. Time Magazine gee vir ons Future of Money. Nou hierdie is 15 jaar terug, so opskrif. 15 jaar terug het hulle voorspel waar ons vandag is vandag. Hoeveel meer tegnologie is eintlik beskikbaar? Hulle kon dit nie op daardie stadium soveel voorspel nie. Ek meen, vandag is in 'n doodgewone selfoon meer tegnologie as wat daar in die hele NASA beskikbaar was om 'n ruimtetuig na te stuur. In jou sak. No checks,
nou cash, nou vas. Totdat jy by die sentrum kom, en ons werk op beerdkrag, en vandag is nie jou beerd nie. Glo my, dat vas is groter. Watter twee dinge het die antichrist probeer verander? Nou daardie is ook laat 1999, toe gee hulle, can we recognize the Antichrist? Yes, we can. Dis Prins Charles. Nou mense, hoeveel keer kom die woord Antichrist in Openbaring voor? Nie een keer. Staan in Openbaring. Dit staan in die boek Johannes, dat hy toe al reeds in die wêreld bedrywig was. En ons weet, Rome was reeds in die wêreld bedrywig, die Johannes en Jesus op die aarde was. Hy sal probeer om tye en wet te verander. Daniël 7 vers 25. Die kretel de Brandslat Episkop. Die paus het die krag om tye en wette te verander en om van alle dinge af te sien, selfs die voorskrif van Christus. Ons vra hom self wat hy sê. 'n brief geskryf gedateer 28 Oktober 1895 van C.F. Thomas. Natuurlik maak die Katolieke Kerk daarop aanspraak dat die verandering haar werk was en dat hierdie daar die merk van haar kerklike krag en autoriteit in geestelike sake is. Onthou, hy plaas 'n merk wat te maak het met aanbidding. Miskien die brutaalste ding, die mees revolusionêre verandering wat die kerk ooit gedoen het, in die eerste eeu plaasgevind. Die heilige dag, die Sabbat, was verander van Saterdag na die Sondag. Nie van enige aanwysings in die Bybel nie, maar van die kerk se sin van sy eie krag. Mense wat dink dat die skrifte die enigste autoriteit behoort te wees, behoort logies 7-dag Adventiste te word en Saterdag Heiligdom. St. Catherine Catholic Church, Sentinel, Mei 21, 1995. Herinner ons dat ons 'n brief van dank met aan hulle rig. Want hulle sê dit self. Handelinge 5 vers 29, en Petrus en die apostels antwoord en sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. Mense, toe Stefanus gestenig is, wat het hy teologies verkeerd gesê? Het julle al die verhaal gelees waar hy gestenig word? Hy is teologies 100% korrek. As ons 100% teologies korrek volgens die Bybel wil wees, gaan hulle ons volstenig. Vatican thinking evolves. Nou is daar baie dinge vandag en nou in ons tyd besig om te gebeur in die Vatikaan. En dan gaan ons heel laaste lesing alles van dit behandel. Maar US News World Report November 4, 1996. Het God die mens geskape in sy eie beeld, soos die Bybel sê, of het die mens ontwikkel van diere, soos Darwin se teorie, byna 150 jaar gelede, volgens Paus Johannes Paulus II, evolusie mag dalk 'n beter verduideliking wees. Hoekom? Want om God te verwyder as skepper is die enigste manier hoe jy die 4de gebod uit die Bybel uit kan haal. Dis die enigste manier wat hy die posisie vir homself kan neem, is om evolusie in plek van skepping te plaas. Ons moet nie die Genesis rekord letterlik interpreteer nie. Peter Stravinsky's editor, 1991, Catholic Encyclopedia. Dis duidelik.
Hulle volg die stappe wat die anti-kris ontloop. Wat was God se kritiek aan sy antieke priesters of predikante? Julle het baie deur julle onderrig laat struikel. Julle my weer nie hou nie en partydig handel by die regspraak. Ek wil vir julle sê, aanneming van die persoon, net so groot sonde. Maak van jou oop in Matteus 5, vers 17. Het julle aangehaal 5 vers 17. Vers 18 sê hy, want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titeltjie van die wet ooit verbygaan nie, totdat alles gebeur het nie. En ek kan op en af spring, die aarde is nog hier. Op vers 19. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Mense die baie van my predikante sê, ja, maar die teksvers sê, ek sal daarom daar wees. Dis nie wat hierdie teksvers sê. Bybel sê, ag elkeen die ander hoor as jouself. Hier sê hy, die mense in die hemel, die engele in die hemel, sal so persoon as die laagste beskou. Mense, daar is baie laag op hierdie aarde. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, Hosea 4 vers 6. Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my, die priesterambt, nie sal bedien nie, omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Kan jy 'n groter waarskuwing as dit hê? Hoe het God se antieke leiers die groot dinge wat van sy wet beskou? Ek het hom 10.000 leringe van my wet voorgeskryf, maar dit word as iets vrees geag. Dis ja, 8 vers 12. Wat 'n spesifieke plegtige vermaning het God sy geestelike leiers gegee aangaande sy heilige Sabbat? My heilige dinge het jy geminag en my Sabbate onheilig. Esegiel 22 vers 8. Esegiel 22 vers 26. Sy priesters verkrag my wet en ontheilig my heilige dinge. Tussen heilig en onheilig maak hulle geen onderskeid. En die verskil tussen onrein en rein gee hulle nie te kenne nie. Nou mense, hulle aanbid beelde wat teen die tweede gebod is. Hulle aanbid Maria wat teen die eerste gebod. Daarby maak hulle oë toe vir my Sabbate. Ja, ek word onder hulle onheilig. Dis die een dag wat God heilig verklaar. Wat 'n spesifieke sonde vra God sy leiers om te bestraf? Roep uit die keel, hou nie terug nie. Verhef jou stem soos 'n bassein. Moet ons stil bly hieroor. En verkondig aan my volk hulle oortredinge. As jy jou voet terughou, hoekom jou voet? Want dit word gestraf. Van die Sabbat, om nie jou sake op 'n heilige dag te doen nie. Sake te doen, lei dit 'n klokkie van koop en verkoop? En as jy die Sabbat 'n
verlustiging noem, en die heilige dag van die Here hoog hou, dan sal jy jou verlustig in die Here. Nou mense, ek is nie bang vir die 7 laaste plaag. Want ek weet, die Here beskerm ons deur die 4 oond. Maar, om te wag vir die plaag om te begin, voordat jy jou keuse maak, is te laat. Ons is reeds in die stelsel waar, as jy TV aanskakel, wanneer is die godsdienstkanaal? Sonder. Die aand en die oggend kry jy net 3 minute. As 'n mens kry. Ja, dit is maar 'n sielsgedag. Ons kinders word dit nie geleer nie, maar ons staan dit na om dit self aan hulle te leer. Vraag 15. Wanneer jy besluit om Jesus te aanvaar en hom ten volle te volg, wat gebeur? Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind in julle siele. Nou, Hebreërs 4, weet ek nou al vir julle uitgehaal. Maar maak nie Bybels oop by Hebreërs 4. Dus, het is altyd maklik om te onthou, want dit is toevallig die 4de gebod. En die 4de gebod handel oor die 7de dag. In die 7de vers sê, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag. As hy soveel later deur Dawid gespreek het, soos hy gesê het, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Want as Jesus aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna gespreek het nie. Vers 9, daar bly dus 'n Sabbat rus oor vir die volk. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos God. Wanneer het God rus van sy werke? Op die 7de dag, wat sê dit vir ons in die 4de vers. Want hy het ergens van die 7de dag so gespreek. En God het op die 7de dag van al sy werke gerus. En nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan. Want vers 3 sê hy, want vir ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê, daarom het ek in my toorn gesweer, as hulle in my rus nie ingaan nie, alhoewel sy werk op die grondlegging van die wêreld af volbring is. Sê hy verder, hulle sal nie in sy rus ingaan. Wat het ek vir julle gewys, wanneer is sy rus? Selfs die tyd wat vir die aarde gegee is, word bepaal deur die 6 dae, dat die 7de dag 'n rus gaan wees. En as ons dit op die aarde nie kan doen, Jesaja 66 sê, ons gaan dit in die hemel doen. Maar mense, dit maak ook 'n harde boodskap wees. Onthou dit is 'n harde boodskap van dag 1 af gewees. Van dag 1 af het dit mense kwaad en ongelukkig gemaak. Van dag 1 af het dit mense gestenig gekry. Mense in vuur oor hulle geland. Maar aan die einde van tyd is dit nie ons wat in die vuur oor gaan opeindig. Daarom is ons die woord vandag hoor, ons harte nie verhard nie. En oorgang tot volle gehoorsaamheid. Hou vas, ons is nog nie klaar. En by gehoor. Liefdevolle Hemelse Vader, Here, partykeer is dit moeilik om die waarheid te aanvaar, al staan hy reg in 'n ou se gesig. Maar ek weet dat U het lank voor die tyd voorberei vir die persoon wat hier sit, of die persoon wat die DVD kyk,
om hierdie boodskap te kan hoor. En Vader, laat dit reeds U was wat in werking getree het, dat hulle begin kyk het, dat hulle begin luister het. Daarom vra ek nou dat U die rustigheid sal gee, die kennis en die oorleg sal gee. Dat hulle kan sien dat dit 'n boodskap is wat verkondig word in lyn met die woord. So wat U in die woord sê, as 'n ander boodskap verkondig word, dit 'n vervloeking moet wees. Laat hierdie een tot redding wees. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.